Goeiemôre en weer eens baie welkom saam met ons by ons oggendoordenkings tyd. Ons is nou einde November, diep in ons Kersverhaal en ons beweeg al hoe dieper nou en nader aan die Kersdag en die tyd en al die lekker goed. So, ons is besig om te kyk na die karakters, ons kyk na hulle rolle en ons begin nou dieper gaan. Ons begin nou bietjie dieper kyk na elkeen se rol en presies prakties wat beteken dit vir elke dag. Gister Josef begin, ek wil vandag verder gaan met Josef. Josef was vir my die hero in die storie. Ek weet Maria het Jesus geboorte en is beautiful en is pragtig. Maar Josef, dalk omdat ek 'n man is, Josef man, en ek verstaan daai struggles van jy moet sorg en beskerm en voorsien en hierdie dilemma's van reg en meer reg. So kom ons kyk bietjie verder nog so iets van Josef. Matteus 2 vers 13. Hy sê na die vertrek van die sterrekundiges verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan Josef en sê: "Staan op en vlug met die kindjie en sy ma na Egipte toe. Bly daar tot ek vir jou sê om terug te kom, want Herodes gaan die kindjie probeer doodmaak." Ons het daaroor gepraat dat daar's altyd 'n Herodes in die storie, nee, altyd die duiwel, die villain. En ek gaan nie oor hom nou praat nie, ek praat oor Josef wat hierdie battle moes fight. Hy moes ja sê vir die Here. Hy moes ja sê om te trou met Maria. Hy moes ja sê om 'n kind wat nie syne is nie te ontvang asof dit syne is en groot maak asof dit syne is. Hy moes baie ja sê. Maar hy moes ook nee sê. Hy moes nee sê vir die duiwel, hy moes nee sê vir Herodes, hy moet nee sê dalk vir sy familie. Ek bedoel, hy bly Nasaret, sy familie, almal is om hom, en hy's Bethlehem toe vir die geboorte, en hy doen alles hier rond uit sy eie besigheid, en die volgende oomblik moet hy Egipte toe gaan. En dit maak nie sin nie. Nou, jy kan sê gelukkig het hy 'n droom en 'n engel van die Here gekry en dit is baie duidelike boodskap. Ek weet dalk nie hoe baie duidelik dit was en hoeveel geloof was betrokke nie. Maar een ding sien ek raak, hy moes nee sê. Net so belangrik soos ja sê, is nee sê. Nee sê vir die duiwel, nee sê dalk vir geld, vir besigheid, nee sê vir sukses en naam en image. Hy moes nee sê. En wat ek vir jou probeer sê is, daar's 'n ja en daar's 'n nee. En jy moet kan nee sê. Jy moet weet wanneer om nee te sê. Jy moet weet wanneer om op te pak in Egipte toe te gaan. Jy moet weet wanneer sê die Here wat vir jou. En dis challenging. Kom aan mense, dis nie maklik nie. En dis 'n worstel, dis 'n dilemma soos ons gister gesien het. Dis 'n gebed, dis 'n soek, dis 'n help Here. Maar jy moet die gut sê om nee te sê. Jy moet nee sê vir vriende. Nee sê vir partytjies, hierdie tyd van die jaar, baie Kerspartytjies, van hierdie partytjies kan hand uitdruk. Jy moet kan nee sê. Jy moet kan sê genoeg is genoeg. Jy moet kan sê nou ry ek huis toe. Jy moet sê nee, hierdie is nie hoe ek leef nie. Jy moet kan nee sê, mense. En jy moet kan nee sê terwille van ander, van jou kinders, jou tieners. Jy moet kan nee sê. Ek weet hoe voel dit om nee te sê vir 'n kind wat jou smeek om iets te doen, maar is nie in jou values nie, is nie hoe jy leef nie, is nie reg nie. En om daai dikbek te hê en daai deur toe te slaan en jy moet kan nee sê. So vandag wil ek jou net bemoedig, daar's 'n tyd om op te pak en te trek Egipte toe. Nee te sê vir die bekende en die dinge om jou, nee te sê vir die gemak en die lekker. Daar's 'n tyd om nee te sê. En jy moet dit weet, jy moet die gut sê, en jy moet dit kan doen. Want jy wil Jesus sien gebore word. Jy wil Jesus sien groei in jouself en die mense om jou. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons. Net soos wat die Josef gehelp het met 'n droom en 'n engel wat met hom praat en vir hom die boodskap duidelik gestuur het. So bid ons. Praat duidelik met ons wanneer dit tyd is om ons voet neer te sit, nee te sê, 'n standpunt in te neem, teen die stroom te gaan, anders te wees terwille van Jesus se geboorte, Jesus se groei in onsself, in ons gesinne, in ons kinders, in ons lewens, ons werke, ons kerke, ons plekke. Help ons. Dis al wat ek kan bid vandag. Help ons om ja te sê, maar help ons ook om nee te sê. Help ons met die wysheid om die verskil te sien. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende, ek sien julle môre op al ons platforms. Ons is in ons Kersverhaal en geniet dit saam met ons, groei saam met ons. Die Here seën jou, ek sien jou môre. Goed gaan. Trots geborg deur Evergreen Turf.